Goeienaand broers en sisters, baie welkom by ons antwoorddenking vanavond, die eerste dag van hierdie week, van hierdie nuwe werksweek. So op julle dag was geseend gewees, en dat ons saam met julle bid vir 'n geseende week wat voorlê. Ons is vanavond by seker een van die mees bekende gedeeltes in Openbaring. En die gedeelte van die gedeeltes wat ons verbeelding die meeste aangryp, een van die gedeeltes wat al die meeste vrees opwek by mense en die gedeeltes wat al die meeste oor gepraat is, oor geskryf is, oor gespekuleer is. En dit is die merk van die dier. En weer eens ongelukkig, en ons moet dit vanuit die staanspoor uit sê, wanneer daar die merk van die dier gepraat word, dan word die res van die konteks van die Openbaring en die res van die konteks van die skrif sommer heeltemal vergeet. Daar word gespekuleer oor hierdie merk en oor hierdie getal en oor hoe dit werk en wat gaan met die Christene gebeur in daardie tyd sonder om enigszins rekening te hou met die res van Openbaring. Nou oor hierdie merk en oor hierdie getal wat ons van lees, kan ons seker 'n hele uurlange gesprek met mekaar voer. Ek gaan poog om die essensie daarvan vir ons uit te lig. En weer eens wat ons moet onthou, wanneer ons oor Openbaring praat en wanneer ons oor die toekoms praat, wanneer ons praat oor wat nou gebeur het, dan moet ons nooit God se raadsplan buite hierdie saak stel nie. En die merk van die dier word voorgehou as iets wat buite God se raadsplan funksioneer, as iets waar God geen beheer het nie. En dit is nie so nie. Maar voor ons verder gaan, kom ons lees eers 'n paar gedeeltes. Ek gaan eers vir ons lees uit Openbaring 13 van vers 15. En dit is aan hom gegee om 'n gees aan die dier se beeld te gee, sodat die dier se beeld ook sal praat en maak dat almal gedood word wat die dier se beeld nie aanbid nie. En hy maak dat aan almal, klein en groot, en die rykes en die armes, aan die vry mense en die slawe, 'n merk op hulle regterhand en op hulle voorhoofde gegee word, sodat niemand kan koop of verkoop nie, behalwe hy wat die merk of die naam van die dier of die getal van sy naam het. Hier kom die wysheid te pas. Wie die verstand het, laat hom die getal van die dier bereken, want dit is die getal van 'n mens, en sy getal is 666. Ons gaan ander gedeeltes lees so ver as ons verder het ons gaan. Maar om net mee te begin, wat ons sien die dier wat dood maak, die dier uit die aarde maak dood wat die wat nie die dier uit die see uit aanbid nie. En ons onthou ons nog steeds hier met die vervolging of die oorlog wat die draak teen die kind, teen Jesus Christus, waarvan ons vroeër gelees het in Openbaring 12 al. Ons het nog steeds te maak met hierdie oorlog wat die draak voer. As ook die stryd teen die kerk van Christus. En ons lees dit al vroeër in Openbaring 6. Openbaring 11, lees ons van hierdie stryd wat teen die kerk van Christus gevoer word, teen die verspreiding van die evangelie van Christus. En ons moet mooi uitpluis wat is hierdie aanbidding. Hierdie aanbidding is gewoon mensheidsaanbidding. En ons moet dalk ook kyk wat beteken die woord dood. Die woord dood, dalk nie is 'n fisiese dood nie, maar net 'n uitskuif uit die samelewing uit. En ons beleef dit waar die kerk belaglik as belaglik afgemaak word, waar die kerk een kant toe geskuif word in die samelewing. Ons sien hoe daar spot gedryf word met kerk en met geloof. Hoe agenda gedryf word van dit wat teenoorgestelde is van die instelling van God. Ons het al so baie gepraat oor die misbruik van Christus se naam. Maar hoe word sake soos huwelik, onkuisheid, in, kom ons gebruik die woord series, films, hoe word dit onderspeel? Hoe word die wêreldse wetenskap nie as superieur teenoor die
kerkelijke instelling gestel nie. Dat die wat in geloof glo, die wat christene is, word basis as intellektueel arm afgemaak. As hierdie fanatiese groep mense wat eintlik in wese bietjie mal is. Dit is die oorlog wat gevoer word, dit is die stryd wat gevoer word, die kerk wat uitsterf uit die samelewing uit, wat geen meer plek het in die samelewing nie. En dan sien ons die groot vloek van die tyd en is die aanbidding van materialisme. Die basis van menslike oorlewing word geplaas op die mens self en nie meer op God nie. Daarom kry ons die hele beeld van handel. Die swart perd van Openbaring 6 wat afmeet die wêreldse versotheid op voorspoed en geluk. Op oorlewing, op materialisme. Dit alles staan hierdie dier voor, want het is alles sake wat ons aandag kan wegtrek van die Here af. En kyk net in vandagse tyd, in ons konteks van vandag met COVID-19, ons bekommernisse oor oorlewing, hoe trek het nie ons aandag weg van God af nie, hoe trek het nie ons levensvreugde weg nie. Hoe moet het weer vir ons die deur oopmaak waarin ons levensvreugde of in wie ons levensvreugde gesetel is? Dis 'n baie belangrike vraag. Ons probeer mekaar partykeer te veel beraad en te min vermaan. Dat ons levensvreugde gebou is op materialisme. En nou ja, dit is belangrik, ons moet werk. Ons moet geld kry, ons moet kan oorleef. Maar is meer belangrik om die gewer agter dit alles raak te sien. En die versorger van alle dinge. So sluit die materialis in en sê jy is dood as jy nie so kan leef nie. Jy is dood as dit nie voorspoedig gaan met jou nie. Jy is dood van bekommernis. Ons gebruik dood ook baie in 'n figuurlike sin. Dat bekommernis later aan jou geloofslewe doodmaak. En dat jou strewe na sukses groter is as jou strewe om in die beeld van die Here te leef. En dit bring ons dan juist by die merk van die dier. En ons het weer eens vra, is die merk van die dier fisies of is dit geestelik? En in vandagse tyd, nou met die hele COVID-19 pandemie, epidemie, het ons 'n nuwe beweging gesien dat byvoorbeeld die COVID-19 teenmiddels, dit is nou die eerste stap dat ons die merk van die dier gaan ontvang. Die vraag is weer eens, hoe verklaar ons simbole en getalle in die skrif? En in Openbaring. Gaan daar letterlik 4 perde op die aarde hardloop? Gaan daar letterlik 'n draak wees met 10 horings en 10 krones? Gaan daar letterlik 'n dier uit die see uit opkom en gaan daar letterlik 'n dier uit die aarde uit opkom? Tot dusver het ons op al hierdie vrae nee geantwoord. So met ander woorde, ons moet die merk van die dier in dieselfde lig lees. Want kom ons kyk net wat is die implikasie van as ons die merk van die dier fisies sou verstaan. Dan is die implikasie dat daar fisies net 144.000 mense gered is. En jy moet maar hoop jy is deel daarvan. Die implikasie is dat daar fisies 1260 dae sal wees waar die vrou versorg word in die woestyn. O, en net so terloops, dan is daar fisiese vrou wat van 'n fisiese kind geboorte gee en die kind word fisies weggeruk hemel toe. Wanneer ons dit so na kyk, dan klop die sommetjies nie. En die verklaring klop ook nie. En ons is besig met 'n onverantwoordelike verklaring van die skrif. Die merk van die dier is simbolies. Dit gaan nie 'n fisiese merk wees nie. Daar gaan nie 'n fisiese barcode op die kop wees en op die regterhand wees nie. Hoekom juist die kop en die regterhand? Dit gaan oor denke en dit gaan oor optrede.
En dit is wat die vers 15 voor dit net bedoel. Denken, aanbidding, die manier hoe je denkt, dit wat je doet, dit wat je sê, denk en doen, gee dit nie baie weg van wie jy is nie. Wanneer ons in die rest van die skrif gaan lees, dan lees ons ook van ander merke, van ander plekke waar daar een merk teenwoordig is. En ons lees dit in Openbaring, of althans in Deuteronomium 6, vanaf vers 4. Hoor Israel, die Heere onze God, is die enige Heere. Daarom moet die Heere God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele kracht. En hierdie woorde wat ek jou vandag beveel moet in jou hart wees. En jy moet hier jou kinders inskerp en daarom spreek as jy in jou huis sit, en as jy op die pad is, as jy gaan leen, as jy opstaan. Dan specifiek ook moet jy dit as 'n teken bind, as 'n merk bind, op jou hand, en jy moet as 'n voorhoofsband tussen jou oë wees. En jy moet dit op jou deurposte van jou huis en op jou poorte skryf. Is hierdie merk ook fisies vir gelowiges? Is die teken dat jy 'n gelowige is fisies op jou voorkop en fisies op jou hand? Nee, dit is nie. Waar staan? Waar sien ons die merk van die gelowige? Christus sê, 'n goeie boom sal aan sy vrugte geken word. Met ander woorde, dit wat jy dink, dit wat jy doen. Hoe jy jou geloof beoefen. Dat jy geken gaan word as 'n kind van die Here. Dan sien ons verder, as ons weer terugblaai in Openbaring 7 vers 3. Dan lees ons moenie die aarde of die see of die bome beskadig voordat ons die diensknegte van onze God op hulle voorhoofde verseël het nie. En ek het die getal van die verseëldes gehoor, 144.000 verseëldes uit al die stamme van Israel. Baie ironies. God verseël ook op die voorhoof. Maar ons hoor nie 'n vreeslike kom ons gebruik maar die spreekwoordelike basuin wat geblaas word oor God wat sy kinders verseël nie. Maar as 'n vreeslike rep en roer aan die gang oor die merk van die dier, oor die verseëling van die ongelowiges. En maak ons nie dalk 'n rep en roer daaroor, want ons is bang ons gaan nie kan oorleef nie. So ons draai hierdie nou weer op onsself. Moet ons eerder fokus op die merk van God as op die merk van die dier nie. Ons aandag by dit fokus. Want die realiteit is dat die merk van die dier is die teenoorgestelde van die gelowige se merk, van die merk van God. Die merk van die dier is 'n totale verset teen God en teen sy instellings, soos wat ons gesien het in vers 15. Die aanbidding van die beeld van die dier. Die verset is al reeds met ons. Die onderskeid kom in tussen God se uitverkore kinders en die ongelowiges. En die onderskeid het al reeds plaasgevind. Die merk is al reeds uitgedeel, veral in die opsig dat God sy kinders al gemerk het. Ja, ons ontvang 'n fisiese merk op ons voorhoof. Die dag toe jy gedoop was, het jy die verseëling, die merk van God se verseëling ontvang. Want daar is dit 'n teken dat jy reeds deur God verseël is as sy kind. As deur God geroep is as sy kind. Die merk van die dier is nie iets wat nog gaan gebeur nie. Dit het al reeds gebeur. En dit is 'n geestelike naaping van God. En onthou, dit moet ons nou al uit Openbaring uit ook sien, is dat die dier naap die Here op verskeie maniere.
Want die dier en die draak moet so na aan God beweeg as moontlik om sodoende, soos wat Christus sê in Matteus 24, as dit moontlik is, die uitverkorenes van God te kan verlei. Maar nou is dit nie moontlik nie. God bewaar sy kerk. En dit bring ons dan ook by die ander saak, weer hele saak oor handel dryf. Gaan ons kan handel dryf? Kom ons antwoord dit op 'n ander manier. En dit vat ons aandag weer terug na Openbaring 6, Openbaring 12 vers 6, as ook vers 14. In Openbaring 12 vers 6 lees ons, en die vrou, dit is die kerk, het na die woestyn gevlug weg van die draak af, waar sy plek wat deur God gereed gemaak is, dat hulle haar daar sal onderhou 1260 dae lank. Weer in vers 14, so dat sy na die woestyn haar plek kon vlieg, waar sy die gesig van die slang onderhou word, 'n tyd tye en 'n halwe tyd lank. Die hele saak van handel dryf of nie, moenie ons verskrik maak nie, want die Here het al reeds ons aandag daarop gefokus dat hy die kerk van Christus in die woestyn sal onderhou. Die woestyn is juist die beeld van die kerk wat geïsoleerd staan in die wêreld, omdat ons nie die draak en sy diere wil aanbid nie. So wanneer ons moet saamvat, wat is die merk van die dier? Die merk van die dier is die geestelike verset teen die instellinge van God. Dit is hoe die ongelowige dink en hoe die ongelowige optree. Waar dit duidelik sal word, dat hulle nie deel is van God se koninkryk nie. Maar dit is ook nie vir ons om dit te besluit nie. Ons doen evangelisasie en ons doen en ons verkondig die woord tydig en ontydig. Die verset daarteen is nie in ons hande nie. Die hele saak van handel dryf of nie, daar hoef ons nie te bekommer nie. Ons het nie deel aan die wêreldse versotheid van materialistiese aanbidding nie. Maar ons vertrou op die Here om ons te versorg deur alle tye. En hier kom die voorsienigheid van God in. Dink julle werklik, die merk van die dier is kragtiger as God, sodat die dier God se voorsienigheid kan keer vir sy gelowige kerk. Die kerk wat hy juis in die woestyn gesit het en haar daar onderhou. Onthou, wat is die woestyn? Die woestyn is 'n plek sonder enige middele. Maar God onderhou haar daar, geestelik en fisies. COVID-19 teenmiddel is nie die merk van die dier nie. Ons word alreeds gereken as slagskape, skryf Paulus in Romeine 8. En elke dag is ons besig om te sterf. Ons lewe is 'n voortdurende sterwe, ter wille van die eer van God. Weereens moet ons hierdie ding net in die konteks intrek, dan gaan dit ons ook nie so bang maak nie. En om jou af te sluit, die getal 666. Wie die verstand het, moet die getal van die dier bereken. En 666 is sy getal. 666 staan weer eens teenoor die volheidsgetal van 7. 666, die draak, die dier wat uit die see uitkom, die dier wat uit die aarde uitkom, die onheilige drie getal, ons kan nie sê 'n drie eenheid nie, die oneindige, onheilige drie samewerking, kan ons dit dalk so stel, wat saamwerk en teen God werk. Weereens die naaping van die heilige drie eenheid, Vader, Seun en Heilige Gees, die onheilige Vader, die onheilige Seun en die onheilige Gees. Want ons lees dit, en dit is hom gee om 'n gees aan die dier se beeld te gee. Dit is die dier wat uit die aarde uit opkom. Die dier wat uit die see uit opkom, is die antichrist, die teen Christus. Met ander woorde,
die onheilige Seun. En die draak is teen die Vader, verklaar oorlog teen die kerk van God. Die onheilige Vader. Ons kry die hele nabootsing, die hele naaping in hierdie getal. 666 is niks anders as om vir ons aan te dui dat hierdie onheilige alliantie wat uit die see uit opkom is benede die volheidsgetal, benede 7, benede die heilige 3 eenheid en kan daarom die heilige 3 eenheid ook nie oorwin nie. En nog minder die kerk wat die heilige 3 eenheid vir homself afgesonder het en nou ook in die woestyn onderhou. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, Vader, Seun en Heilige Gees, U is almagtig, alwetend. U gee U woord aan ons en U openbaar U self op 'n besondere manier. Ja, Here, ons mag weet U is groot en dat U ons ook versorg in hierdie lewe. Gee, Here, dat ons altyd ons aandag eers sal fokus op U werk en nie te veel op die werk van die Satans nie. U is een en die Satan is baie. Maar U in die drie eenheid se almag is baie meer as die duivels. En U krag en U almag is ongeëwenaar. Here, dat ons nie sal vrees wanneer ons hierdie lees nie, maar sal vas vertrou op die verbondsbeloftes. Here, ons bid dat U saam sal gaan deur hierdie nag. Lei ons ook deur hierdie week. En as dit U wil is, wek ons môreoggend in die heerlikheid. In die naam van Christus bid ons dit. Amen. Broers en susters, as daar nog vrae oor hierdie saak is, asseblief stel julle vrae, stuur dit vir my met 'n persoonlike boodskap. Stel julle vrae in die kommentaarlysie. Ek kan jou beloof, as jy daar wonder, wonder iemand anders ook daaroor. Daar bestaan nie iets soos 'n simpel vraag nie. Dit is 'n vreemde gedagte, maar weer eens dalk net 'n saak wat ek uit nagelaat het om te sê, dit is die getal van 'n mens. Met ander woorde, dit is nie 'n goddelike getal nie. Dit wys daarop dat dit 'n getal is wat geen krag het nie. Skakel môre aand om 6:00 DV weer in. Lekker aand vir julle, totsiens.